Die groot vraag van ons tyd is, wie is ek? Wat is my identiteit? En wie bepaal my identiteit? Petrus, help ons hierin. Ek is deel van God se volk, hy het my gekies. Ek is 'n koninklike priester. Ek is 'n priester. Priester se werk is om mense by God te bring en God by mense te bring. En ek is 'n koninklike priester. Ek het beheer, daar's dinge wat ek oor mag het. Ek het 'n koninkryk, dit wat ek dink, dit wat ek sê, wat ek doen. En ek gebruik dit om God by mense te bring, mense by God te bring. Om van die goeie verlossingsdade van God te vertel. Iemand veel vraag wie is jy, dan is het wonderlik om te kan sê, ek is 'n koninklike priester. Ek is 'n deel van 'n koninklike volk. Ek is deel van 'n priestervolk, ek is deel van 'n spesiale groep mense wat gekies is deur God. Wat gered is. Ons nou in die wêreld leef om vir die wêreld te wys wie God is. Dis wie ek en jy is. Hou dit vandag. Leef dit vandag. Lieve Here, dankie dat U ons gekies het om U volk te wees. Dankie dat U ons priesters en konings gemaak het. Dankie dat daar dinge is waaroor ons beheer het wat ons koninkryk is. Leer my, help my om my woorde, my dade, my keuses, my besluite, dit wat ek oor beheer het, te gebruik om u by mense te bring, en mense by u te bring. Herinner my vandag daaraan. Amen.